Goeiedag, gedeelte 13 of parasha 13 Shemot, wat betekent name, en vandaagse thema is een melaatse hand. In Exodus 4 vers 1 tot 9 staan, toe antwoord Moses en sê, maar as hulle my nie glo en aan my stem nie luister nie, maar sê, die Heere het nie in jou verskyn nie, daarop vraag die Heere vir hom, wat is daar in jou hand? En hy antwoord, een staf, en hy sê, gooi dit op die grond. Toe gooi dit op die grond, en dit het een slang geword. En Moses het daarvoor gevlug. Toe sê die Heere vir Moses, steek jou hand uit en gryp dit aan die stert. Daarop het hy sy hand uitgesteek en het gegryp en het het 'n staf in sy hand geword, sodat hulle kan glo dat die Heere die God van hulle vaders, die God van Abraham, die God van Isaac en die God van Jacob aan hulle verskyn het. En die Heere het verder vir hom gesê, steek jou hand in jou boesem. En hy het sy hand in sy boesem gesteek, en toe hy dit uittrek, was sy hand melaats, so sneeuw. En hy sê, steek jou hand weer in jou boesem, en hy het sy hand weer in sy boesem gesteek, en toe hy dit uit sy boesem uittrek, was dit weer soos ander vlees. En as hulle jou nou, as hulle jou nie glo, en aan die eerste teken geen gehoor gee nie, dan sal hulle die laaste teken glo. En as hulle ook hierdie twee tekens nie glo, en na jou stem nie luister nie, neem dan van die Nijlse water, en giet dit op die droogrond uit, dan sal die water wat uit jy uit die Nijl neem, op die droogrond bloed word. Ons het gesien die eerste teken wat Abba Vader aan Moses gegee het was om die eerste groot leen van Farao dat die kinders van Israel soos kruipende, grillende slange was in die lig te bring. So wat was die tweede teken nou weer? En was daar ook 'n leen daaraan gekoppel? Die tweede teken is die teken waarna Abba Vader vir Moses sê om sy hand te neem en dit in sy boesem te steek. En as hy dit uithaal was sy hand melaats soos sneeuw. En dan is hy veronderstel om sy hand weer in sy boesem te steek of te druk. En as hy dit dan uittrek, was dit weer soos vlees, weer normaal. Amper asof die hele melaatsheid net een groot valsheid was. Net soos die slang, nie regtig 'n slang was nie. Dit was 'n stam. So is hierdie hand nie regtig melaatsheid nie. Dit is alles 'n leuen. Om achter te kom wat se leen Abba Vader hier in die lig wil bring, moet ons dieper kyk na die melaatsheid, die wit, spookagtige toestand, wat die vlees aangeneem het, as hy sy hand in sy bors gedruk het. So wat vertel die woord ons nog oor die melaatsheid? Wel, dit blyk dat daar slegs een persoon in die eerste vyf boeke van die woord is, wat deur melaatsheid geteister was. En dit was Moses se sissie, Miriam. Dit het gebeur heel wat later in die Torah in die boek van Numeri. Toe dit gebeur het, hoor wat sê Aaron vir Moses in Numeri 12 vers 11 tot 12. Ag my Heer, let toch nie op ons sonde wat ons in ons dwaasheid begaan het nie. Laat sy toch nie wees soos 'n dooie van wie se vleis as hy uit sy moeder se skoot uitgaan die helfte verteer is nie. So Aaron sê, laat Miriam nie soos iemand wees wat dood is nie. So die eerste ding wat die woord ons leer, om die toestand van melaatsheid in Hebreeus tsaraat te identifiseer, is dit dat het lyk soos iemand wat dood is. Met ander woorde, as die hand spier wat word soos sneeuw, lyk dit soos iemand wat gesterf het. Maar dan sê Aaron verder wat 'n ander karaktereienskap bied van melaatsheid, want hy sê ook, as hy uit sy moeder se skoot uitgaan, die helfte verteer is nie. Met ander woorde, Aaron identifiseer melaatsheid, of die Hebreëse naam tsaraat, soos 'n baba wat in die baarmoeder van hom moeder gesterf het. So terug by die tweede teken. 'N hand wat melaats word, sodra jy dit in jou boesem sit. Maar dit is 'n leuen. Dit is vals melaatsheid, want dit is 'n gesonde hand. Wat is melaatsheid? Dis soos die dood. Watter soort dood? 'N dood by geboorte, 'n stillborn death. So wat was die tweede groot leuen? Dit was die illusie van 'n doodgebore baba. Onthou in Exodus 1 vers 15 tot 16 staan, en die koning van Egypte het met die Hebreëse vroedvroue, die een se naam was Sifra en die ander een se naam Pau, gespreek en gesê, as julle die Hebreëse vroue by 'n geboorte help,
moet julle na die geboortestoel kyk. As dit 'n seun is, maak hom dood. Maar is dit 'n dogter, laat haar lewe. Met ander woorde, maak die manlike babas in die geheim dood. Maar wat beteken dit? Dit beteken, as jy die vroedvrou was, wat jy, en jy die baba by geboorte doodgemaak, soos Farao beveel het, dan sou jy daarna vir die mama moes gesê het, o my jete, ek weet nie of hierdie baba asemhaal nie, terwyl die baba wel eintlik asem gehaal het nie. Dan sou die vroedvrou 10 teen 1 die baba vir die moeder moes gegee het, en as sy haar baba neem, sal sy mos natuurlik die baba na haar boesem toe bring, om te sien of sy haar baba kan kry om asem te haal, of te verpleeg, maar die baba is dan eintlik al reeds dood. So die baba sou nie die baba so die mama sou nie die baba gekry het om asem te haal nie. En net hier sou die mama moes herken dat die baba dood is. En dit moes dan 'n stilbond def wees. En dit was die tweede groot leuen van Farao waar die waarheid sou gewees het dat die baba nie dood gebore was nie, maar dat hy gelewe het. Maar die vroedvrou wat deur die voetvrou doodgemaak was. Laat ons gou weer teruggaan na die eerste teken. Die teken van die slang. Die Egiptenare het ons die kinders van Israel beskou as kruipende, grillerige slange. En wat sê Genesis nou weer oor die haat tussen die mens en die slang? Abba Vader sê vir die slang in Genesis 3 vers 14 en 15, omdat jy dit gedoen het, is jy vervloek onder al die vee en al die diere van die veld. Op jou buik moet jy seil en stof moet jy eet al die dae van jou lewe. En ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou en tussen jou saad en haar saad. Hy sal jou kop vermorsel en jy sal hom in die hakskeen byt. Met ander woorde, die mens sal probeer om die slang dood te maak deur sy kop te vermorsel. Wel, die Egiptenare behandel die kinders van Israel soos slange en maak hulle dood soos slange. En tog sê die woord vir ons dat Farao het hierdie tweede leen nie ver gekom het nie. Die woord sê vir ons dat Farao met hierdie tweede leen nie ver gekom het nie, want in Eksodus 1 vers 17 tot 21 staan, maar die vroedvroue het God gevrees en nie gedoen soos die koning van Egipte aan hulle gesê het nie, maar die seentjies laat lewe. Toe laat die koning van Egipte die vroedvroue roep en hy sê vir hulle, waarom het julle dit gedoen en die seentjies laat lewe? En die vroedvroue sê vir Farao, die Hebreëse vroue is nie soos Egiptiese vrouens nie, want hulle is sterk. Voordat die vroedvrou by hulle kom, het hulle al gebaar. Maar God het aan die vroedvroue weldadigheid bewys en die volk het vermenigvuldig en baie magtig geword. En omdat die vroedvroue God gevrees het, het 'n huisgesinne aan hulle geskenk. Met ander woorde, Abba Vader het die vroedvroue gevra, wat doen julle? Hoekom laat julle hierdie babas toe om te lewe? Ja, Farao vra vir hulle, wat doen julle? En hulle sê toe vir Farao, jy verstaan nie, Farao, hierdie Hebreëse vrouens, hulle is nie soos die Egiptiese vroue nie. Hulle is net soos diere. Hulle sorg net daarvoor. Hulle kraam voordat ons daar kom. Hulle het ons nie nodig nie en dit is onmoontlik om te doen wat jy van ons vra. En dit was ook 'n leen. So hoor gou weer, die Egiptenare het die Israeliete behandel asof hulle nie mense was nie, asof hulle diere en slange was. Die vroedvroue kom en sê, "U weet, hulle is soos diere en dit is toe 'n leen wat red." Met ander woorde, dit lei toe ook tot die derde leen wat in Eksodus 1 vers 22 staan. Toe gee Farao en sy hele volk bevel en sê, "Al die seuns wat gebore word, moet julle in die Nyl werp." Maar al die dogters kan julle laat lewe. En dit bring ons by die leen van die Nyl. Hoe maak jy 'n slang dood? As jy 'n slang neem wat 'n dier is, as jy 'n slang neem wat 'n dier is, wat net op die grond woon en dit in die water gooi, sal hy verdrink en dit bring ons by die leen van die slymende Nyl wat alle sondes bedek. Want kan jy dink, Egiptenare kom by jou. Hulle kom by jou huis. Hulle neem jou baba. Gaan verdrink hom in die Nyl. Verder, hoe kan jy 'n moordsaak gaan bewys in die hof in Egipte sonder enige getuienis? Abba Vader bewys toe vir Moses en die kinders van Israel dat hy daarvan weet. Hy weet alles.
Maar dit is wat die kinders van Israel help glo het, dat Abba Vader hulle pijn en seer gesien het. En daarom gee Abba Vader toe die derde teken om bloed in water te verander. Maar voor ons verder gaan, wat was die doel van die drie tekens? Volgens die woord is die doel om geloof te wek onder diegene wat die tekens sal sien, nee. Maar wat precies betekent dit in die context? Als geloof betekent dat ons erken dat Abba Vader bestaan, dan is die drie tekens een slechte manier om dit aan te doen. Die drie tekens was misschien niet zo'n groot, demonstratie dat Abba Vader bestaan, of weet van hulle pijn nie, maar wie hierdie God van hulle is en wat zijn boodschap aan hulle is. Dit is die soort geloof wat nodig was. En trouwens, net voordat Abba Vader die tekens aan Mooses openbaar, sê vir Mooses om een boodschap aan die kinders van Israël te gaan gee. Ja, een boodschap waar Mooses vrees dat die volk hom nie sal glo nie. Ja, maar Vader sê in Exodus 3 vers 16 tot 20 dat hy die kinders van Israël gaan verlos, maar dat hy nie net hulle gaan verlos nie, maar dat hy ook weet dat die Egiptenare wat die Egiptenare aan hulle gedoen het. En dit is die boodskap. En in werkelijkheid lyk dit of die tekens die boodskap kan oordra. In Exodus 4 vers 29 tot 31 staan en Moses en Aaron het vertrek en al die oudstes van die kinders van Israël by mekaar laat kom en Aaron het al die woorde gesprek wat die Here aan Mooses gesê het, en die tekens gedoen voor die oë van die volk, en die volk het geglo. En toe hulle hoor dat die Here op die kinders van Israël aggegee het, en die ellende aangesien het, het hulle in 'n aanbidding neergebuig. Die woord sê, en die volk het geglo. Wat het hulle geglo? Dat Abba Vader hulle onthou het, dat hulle verlossing gekom het, ook dat Abba Vader hulle leiding gesien het. En het lyk dus asof hierdie boodskap 'n boodskap is wat ontwerp is om die volk voor te berei, om seker te maak dat hulle die hele reis saam met Abba Vader en Moses sal deurgaan. Hulle moet verstaan dat verlossing om die draai is. So die belangrikste boodskap wat die kinders van Israël moes kry deur die tekens was die boodskap van dit wat volg in die toekoms. Maar hulle moes ook iets oor die verlede glo. Abba Vader het hulle pijn, hulle geweldige pijn en seer gesien. En dit is net so, so belangrijk. Hoekom? Hoekom is dit belangrijk vir ons as kinders van Abba Vader om te weet, Abba Vader sien ons pijn? Die antwoord is omdat die ervaring om onderdruk te word, of om afgebreek te word, om seer gemaakt te word, nie iets is wat met ter tyd sommer net verdwyn nie. Hoor gou, tabernakels kind van Abba, om vry te kom van slavernij, genees nie al die wonde van die verlede nie. Allerlei seer, pyn en skaars van die verlede bly. En een van die meest tragiese gevolge is dat mense wat mishandel word so dikwels voel dat hulle op die een of ander manier dit verdien wat met hulle gebeur het. Hulle glo, hulle het dit verdien wat met hulle gebeur het. 'N vreemde logika, die feit dat die slagoffer soveel pyn ervaar, maar die oortreders se lewe lyk so normaal, en het lyk asof die oortreders so onbewus is van wat hulle gedoen het. En het is amper asof die slagoffer mal is, as hulle al klaar, en asof dit net in hulle eie koppe afgespeel het. Ek meen, die oortreder maak asof alles normaal is, en is die slagoffer wat nie die normale een is nie. En daarom moet jy van misbruik, seer en pijn van die verlede verlos word. Tabernakels kind van Abba, met wat se pijn, met wat se misbruik en trauma sit jy van die verlede? Want sien, die slagoffer moet een van twee dinge sien, of die aanvaller moet geconfronteer word met wat hulle gedoen het, en dat die slagoffer nie mal is nie, en die aanvaller moet om verskoning vra vir wat hy gedoen het. Of kortom, as die aanvaller in ontkenning bly, dan moet daar gevolge wees, soos hulle geweld kom op een of ander manier terug na hulle toe. Die lang arm van geregtigheid word dan 'n bron van vertroosting vir die slagoffer en help die slagoffer om te sien dat hulle nie mal is nie. En daarom was dit nie net vir Abba Vader genoeg om die Israeliete vry te maak en hulle uit Egipteland uit slawerny uit te haal nie. Hy kon nie net die mense verlos nie. Hy moes hulle ook verlos vir wat aan hulle gedoen is. En hoe doen Abba Vader dit toe? Abba Vader sê drie
is dit drie tekens aan Moses wys ons hoe. Onthou toe Abba Vader hierdie tekens vir die eerste keer aan Moses gegee het, het hy vir hom gesê in Exodus 4 vers 8 tot 9, en as hulle jou nie glo en in die eerste teken geen gehoor gee nie, dan sal hulle die laaste teken glo. En as hulle ook hierdie tweede tekens nie glo en na jou stem nie luister nie, neem dan van die Nijlse water en giet dit op die droë grond uit, dan sal hulle die water wat jy die Nijl neem op die droë grond, dit sal bloed word. Met ander woorde, as hulle Moses nie glo na die eerste twee tekens nie, sal die laaste teken die ding doen. So waarom sou die derde teken vir die kinders van Israel so voor die hand liggend gewees het en wat dit alles beteken het? Dink daaroor. Waaraan herinner die derde teken ons? Dit herinner ons aan die eerste plaag toe al die water in die Nijl in bloed verander het, nê? So dit lyk asof hier in hierdie teken voorgeskryf word wat in die toekoms gaan gebeur. Maar laat ons net gou dink aan die toekomstige gebeurtenis van hierdie eerste plaag, van die water van die Nijl wat in bloed verander het. Dink daaroor, is daar enige rede waarom Abba Vader dit die eerste plaag gemaak het? Ja, die Nijl was die lewensaar van Egypte. Met ander woorde, die eerste ding wat Abba Vader gedoen het, was om die Egiptenare te tref by hulle lewensaar. Maar wat sou dit vir die kinders van Israel beteken het, dat Abba Vader die Nijl in bloed laat verander het? Of hoe sou dit die kinders van Israel laat begin besef het, Abba Vader weet presies wat die Egiptenare aan hulle gedoen het? Kom ons dink terug. Wat dink jy was die eerste ding wat die Egiptenare die Israeliete aangedoen het in die gedwonge slavernij? Dit was nie net die rugbrekende arbeid nie, of dit was nie net die feit dat hulle nie vir hulle werk betaal was nie, of dit was nie eens die wreedheid van die taakmeesters in die veld nie, nee, dit was iets anders. Dit was die babas in die Nijl. Farao het besluit dat alle babas seentjies wat gebore is in die Nijl gegooi moes word, om te verdrink, en hulle die Nijl gekies om dit te doen. Ja, die Nijl was vir hulle 'n belangrike natuurlike hulpbron. Hulle hele ekonomie was afhangend van die Nijl. En nou gebruik hulle dit vir moord? Hoekom? Dink daaroor. Wat was daarin vir Farao om dit so te doen? Omdat die Nijl die misdade sou toesmeer. Jy sou die slagoffer nie sien nie. Met ander woorde, daar was 'n soort ingeboude geloofwaardige ontkenning. So kan jy dink hoe die Israeliete die gebeurtenis onthou, hulle eie babas wat uit hulle hande geruk word en in die Nijl onder die water gedruk word totdat die baba nie meer asemhaal nie. Ek meen die dag sou vol gille en angs gewees het. Dis babas wat uit die arms van hulle ouers geruk word en dan sou die volgende oggend aanbreek en jy sou buite gaan en op die een of ander manier sou alles volgens Egipte net normaal wees. Asof daar niks gebeur het nie. Die Nijl self het gehelp om die misdaad te verberg. Ah, maar hoor gaga, met die eerste plaag toe die water in bloed verander het, het die water net soos voorheen gelyk. Ja, soos die dag toe die babas van Israel vermoor is. Met ander woorde, dit was die eerste daad van geregtigheid vir die grootste misdaad in Egipte. Die waarheid sou nou in die lig kom. Daar is nie meer wegkruip nie. Die aanvaller word gekonfronteer met die werklikheid van sy misdade. En wat vir die aanvaller as geregtigheid getel het, was die begin van empatie vir die slagoffer. Omdat die leens in die lig en verby is, die ontkoppeling verby is, hulle was nie mal nie, en almal weet dit nou. Selfs meer as dit, Abba Vader was wys dat hy dit weet. Dis van, ek weet wat hulle aan julle gedoen het. Dit is die eerste groot daad van medelee van Abba Vader. So op hierdie stadium met die Egiptenare keuse, hulle is gekonfronteer met die waarheid en die werklikheid van hulle misdaad. Hulle kon kies om die misdaad toe te staan, verskoning te vra en om die kinders van Israel te laat gaan om Abba Vader te gaan bid en geregtigheid sou geskied het. Maar as hulle dit nie sou doen nie, as hulle die Israeliete verder sou onderdruk, sou hulle die leen voortleef, dan sou dinge verder vorder. Tabernakels kind van Abba, net so ken Abba Vader jou pyn in Egipte. Hy wil jou nie net verlos van slavernij nie, die hy wil jou geregtigheid laat geskied, en hy wil in jou medelee in jou bewys. Sal jy nou toe terugkeer? Kom ons bid saam. Abba Vader, skepper van my hart, ek loof en ek prys U,
Vader, dankie dat U ons niet net red en verlos uit slavernij nie, maar dat U ook weet van ons elke seer en pijn wat opgedoen is in Egypte in hierdie wereld. Vader, vergewe ons sondes. Abba, kom was my met die waterbad van U woord en kom leef deur ons meer en meer van U. Ek bid dit alles in Yeshua, HaMashiach se naam, die Seun van Yahweh. Amen. Shalom. Goeiedag, tabernakelskind van Abba. As jy weekliks hierdie preke wil ontvang, gaan volg ons Facebookblad en ons YouTube kanaal en jy sal dit weekliks kry. Mag jy shalom dag hê. Shalom.